Baie, baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal by Saam met Christus in die Smeltkroes en ons is by les 5, 5 vir hierdie week uitersate hitte. En die les vir vandag vir Sondag is Abram in die Smeltkroes. Hierdie week se vers vind ons in Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Maar dit was die Here se wil om hom te vermorsel en te laat ly. Al het die Here sy lewe 'n skildoffer gemaak, sal hy 'n groot nageslag kry en nog lank lewe. Die Here se plan sal as volg van hom ontvou. Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Ek lees weer. Maar dit was die Here se wil om hom te vermorsel en te laat lê. Al het die Here sy lewe 'n skildoffer gemaak, sal hy 'n groot nageslag kry en nog lank lewe. Die Here se plan sal as volg van hom ontvou. Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n week se les. En ons bid, Here, dat U Gees ons asseblief van hierdie week se les sal lei en dat U jy, Uself aan ons sal openbaar. En ons sal help, Here, asseblief, om nooit U hand te los nie. In Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimskakel knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Dien hulle asb lief te met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asb lief te die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ek wil net u aandag rig dat ons van nou af die les op ons Sabbatskoles blad gaan sit. Ehm um, want ons het uh, net oorveelheid van 5000 uh vriende wat ons op ons gewone uh, Facebook bladsy kan hê en nie meer as 5000 uh vriende nie. En so elke keer kry ek uh, uh, iemand wat uitnooi, wat graag ons vriend wil wees, maar ek kan hulle nie byvoeg nie want ek kan nie meer as 5000 vriende op ons Facebook bladsy hê nie. So daar's 'n ander bladsy en ek het die skakel ook hierso, ehm um, vir u uh om uh, um soontoe te gaan. As u asb lief soontoe sal gaan, en dan ehm um, die bladsal like en sal follow. Dan gaan u in kennis gestel word elke keer as hierdie video's elke oggend 6:00 gaan opkom. So baie weer eens baie dankie vir elkeen se bydra en, bijdra, en uh, vir die duimsuiknopie wat u druk en dat u ook hierdie deel met u vriende. Kom ons gaan na vandag se les toe. Sondag 24 Julie, Abram en die smelkruis. En ons kyk vandag na Genesis 22 En ek gaan lees vir Genesis 22 vanaf vers 1 tot by vers 14. En daar staan geskryf: Net hierdie dinge, ekskuus, na hierdie dinge het God Abraham op die proef gestel en aan hom gesê: "Abraham," en hy antwoord: "Hier is ek." Toe sê hy: "Neem jou seun, jou enigste wat jy liefhet, Isak, en gaan na die land Moria en offer hom daar as brandoffer op een van die berge wat ek jou sal aanwys." Daarop het Abraham die môre vroeg klaargemaak en sy esel opgesaal en twee van sy dienaars en sy seun Isak saam met hom geneem. En hy het hout gekloof vir 'n brandoffer en opgestaan en na die plek gegaan wat God hom aangewys het. Op die 3de dag toe staan Abraham sy oë op en sien die plek van ver af. En Abraham sê aan sy dienaars: Bly julle hier met die esel. Ek en die seun wil daarheen gaan om te aanbid en dan nou hier terugkom. En Abraham het die hout vir die brandoffer geneem en dit op sy seun Isak gesit en die vuur en die mes in sy hand geneem. So het hulle twee dan saam geloop. Toe spreek Isak met sy vader Abraham en sê: "My vader." Dan antwoord hy: "Hier is ek, my seun." En hy sê: "Hier is die vuur en die hout, maar waar is die lam vir 'n brandoffer?" En Abraham antwoord: "God sal vir homself die lam vir 'n brandoffer voorsien, my seun." sodat hulle twee dan saamgeloop. Toe hulle kom op die plek wat God op aangewys het, het Abram daar die altaar gebou en die hout reggelê. Daarna het hy sy seun Isak gebind en hom op die altaar bo op die hout gesit. Toesteek Abram sy hand uit en neem die mes om sy seun te slag. Maar 'n engel van die Here het na nou hom van die hemel af geroep en gesê: "Abram, Abram!" En hy antwoord: "Hier is ek." En hy sê: "Moenie jou hand na die seun uitsteek nie." en doen hom niks nie want nou weet ek dat jy God vrees en jou seun jou enigste familie teruggehou het nie en toe abram sy oë oopslaan sien hy met eens ram wat agter in die bos met sy horings vas geraak het en abram het gegaan en die ram geneem en dit as brandoffer in die plek van sy seun geoffer en abram het die plek genoem die Here sal voorsien sodat vandag nog gesê word op die berg van die Here sal ehm uh, um, van die Here sal dit voorsien word. So kan jy jouself voorstel hoe Abraham moes gevoel het. Ehm um, om jou eie seun te moet offer. Tog moes Abraham mos gevra het, maar wat dan van die belofte nageslag? Want sonder sy enigste seun sou daardie belofte eegter lewe belofte gewees het. So waarom het God vir Abraham gevra om hierdie offer te bring? Wat is die punt? sien dit dat God alwetend is. Nou God se tydsberekening met hierdie bevel was nie toevallig gewees nie. Dit was God se doel dat hy hom in die diepste denkbare angs ontlok. Waarom? Ons lees uit Patriarge en Profete bladsy 147 en 134 die volgende God het Abraham se laaste en moeilikste toets gehou verander die ou dronk swaar op hom gerus het toe Abraham begeer het om by sy onslape voorsate te rus die angs wat hy in daardie donker tyd beleef het daardie vrees aan ja, jaande beproewing het die Here toegelaat dat Abraham self 'n voorsmaakie kon kry van die reuse opoffering wat die ewige God ter redding van die mensdom sou maak God wou nooit hê dat Abraham sy seun moes offer nie. En baie keer is dit 'n wyse waarop God soms werk. God vra 'n mens dalk iets, maar dit is nie sy plan dat jy dit tot uitvoer moet bring nie. Hy kan jou vra om ergensheen te gaan, tog is dit nie van plan dat jy soontoe gaan nie. Wat hier belangrik is, is die feit dat God nie noodwendig die uiteinde as belangrik beskou nie, maar wat 'n mens leer terwyl jy die hierdie vierdoopproses tot 'n nuwe mens herskep word. Ons lees in Johannes 8 vers 56: Abraham, julle voorvader, het op daaroor verheug dat hy die dag van my koms gesien het en hy het dit gesien en was bly. Wat sou gebeur het as Abraham hierdie bevel van God aan Satan toegedig het? Dan sou die patriarg nie besef het die geweldige opoffering wat die Godheid eendag sou maak deur die seun as soenoffer aan God toe te stuur nie. En dan baie belangrik, die geheim tot Abraham se geestelike oorlewing en tot sy vermoë om beproewings as 'n leerskool te gebruik is dat hy God se stem geken het. Hoe erken jy die stem van God? Hoe weet jy wanneer dit God is wat met jou praat? Op watter maniere maak hy sy wil aan jou bekend? Dis ons vraag aan die einde van die dag. So die eerste een is, hoe herken jy die stem van God? Wel, jy gaan nie God se stem herken as jy hom nie ken nie, as jy nie 'n verhouding met hom het nie. 'n Mens moet sy stem leer ken. Kyk hoe pragtig het Jesus dit genoem in Johannes 17:3 waar hy sê en dit is die ewige lewe dat hulle U ken. En die enige waar ag die enige waaragtige God en Jesus Christus wat U gestuur het om God te ken, dit is die ewige lewe, waar ons moet hom leer ken. Die tweede vraag, hoe weet jy wanneer dit God is wat met jou praat? Wel die antwoord is dieselfde, deur 'n verhouding met die Here te hê. He. Ons lees in Jeremia 9 vers 23 en 24. So sê die Here, laat die wyse hom nie beroem op sy wysheid nie en laat die sterke hom nie beroem op sy sterkte nie. Laat die ryk hom nie beroem op sy rykdom nie, maar laat hy wat wil roem om hier oproep dat hy verstaan en my ken dat ek die Here is wat grondtironheid reg en geregtigheid op die aarde doen in, want in dit dinge het ek beha spreek die Here nou dit wat God vir Abraham gevra het dink ek was soos 'n engel sê once off geweest en ek twyfel die Here sal vandag vir ons so ietsie vra as daar so iets na ons toe kom Dan moet ons dit toets met die woord met die karakter van God. Is dit goeintien? Is dit reg? Is dit geregtigheid? Want dis die dinge waarna die Here verhoor het. En dan die laaste vraag of watter maniere maak hy sy wil aan jou bekend? Nou daar's baie maniere hoe God sy wil aan ons bekend kan maak. En ek wil graag hê u moet in die kommentaar uh, gedeelte hieronder u gedagte deel. Net een gedagte hoe u dink dat God sy wil aan jou bekend maak of miskien in die verlede aan jou bekend gemaak het. Deel asseblief ons hoor graag van u. Ek wil vandag afsluit met Jeremia 29 vers 11 tot 13. Miskien het ons dit al gedoen, maar dit is so pragtig dit sê: "Want ek weet watter gedagtes ek aan gaande jou koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om jou 'n hoopvolle toekoms te gee. Dan sal julle my aanroep en heengaan en tot my bid." en ek sal na julle luister en julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les. Hemelse Here, dat ons sien dat soms vat U ons deur 'n smeltkroes sodat ons kan besef of 'n smaak kry. Hemelse Vader van dit wat U deurgaan. Baie teer Here, het ons kinders wat ongehoorsaam aan ons is. En daar kan ons 'n smaakie kry van hoe dit u hart seer maak wanneer ons ongehoorsaam is aan u. Dankie ons ver vader vir daardie smeltkruise en help dat ons die les sal leer. Ons bid asseblief in Jesus se naam. Amen. Daar sê ek dankie dat julle saam met ons ingeskakel het. Ek wil net weer sê asseblief, ehm um, die uh, uh, lesie gaan elke oggend 6:00 op ons Sabbatskool lesblad wees, SSL blad ehm um, ek wanneer skakel ook hierso sit sodat jy so toe kan gaan. Like asseblief hierdie bladsy en follow dit sodat een kennis gestel kan word. Want ek kan net 'n uh, maksimum van 5000 vriende op uh, op op ons gewone bladsy hê. Ehm um, ek kry elke dag uitnodigings en ek kan nie almal byvoeg nie. So asseblief ehm um, ek vra jy dat jy so toe sal gaan. Weer eens die like knoppie sal druk en die follow knoppie dan sal een kennis gestel word elke keer as ons die les oplaai. Ehm uh, mag jy geseën wees tot ons weer mekaar uitkom godsryke seën